Die koninkryk is naby. Matteus 4 vers 17 sê: Van toe af het Jesus met sy verkondiging begin en gesê: Bekeer julle, want die koninkryk van die hemele is op hande. God se koninkryk het gekom, veral in Jesus Christus, wat dit volmaak kom verpersoonlik het. Die koninkryk kom steeds soos mense tot geloof kom. Die koninkryk sal nog kom, volkome en finaal in die ewigheid. Die koninkryk se koms is die kerk se roeping en missie waarvan ek en jy deel is. Die wêreldwye poging om die hele aarde vir Christus te bereik, is die grootste vrywillige onderneming wat bestaan. Dit gebeur deur duisende organisasies en tienduisende sendelinge wat in al die lande van die wêreld werk, selfs die mees geslote lande. Ontelbare ure, geweldige bronne en deeglike beplanning word daarin gestort. Ongelooflike uitdagings en selfs gevare word trotseer ter wille van Christus. Hierdie mense se groot versoek is: bid vir ons. Die Here moet deure oopmaak wat geen mens kan nie, en hy doen. Kom ons bid saam. Laat u koninkryk kom, Here. Lei die reuse uitreik van die kerk na die wêreld toe deur u Heilige Gees. Bemoedig en bekragtig u geroepenes. Maak deure vir hulle oop. Help hulle om wyslik en toepaslik van u te getuig. Skep 'n honger vir die evangelie in hulle wêrelddele. Brei u koninkryk uit. Amen. Die Here seën jou.